Maar met daai tyd glo ek Janie is nou al in die binneland. Maar vir eers is ek terug by Mooikraans Venue and Garden, saam met Nadine en ek sien ons het weer iets groots beplan vir vandag. Jy is heeltemal reg. Vandag se tema is Foloso se kuierkorner. En dan die Tjhoko kleur waarmee ons gaan werk is natuurlik Foloso. Jy weet, ek is nou nie 'n taalkundige nie, maar ek vermoed corner is verkeerd gespel. Jou ook. Shots fired. Ek neem aan ons moet seker gaan kyk wat het ons nodig vir vandag. Wat van hierdie butchers blok? Dit kom weer, en wat gaan jy doen? Alles kan nie butch wees by die kuierkool nie. So ek sal hierdie tuinpot 'n vroulike touch gaan gee. Okay. So ons het nou alles wat ons nodig het en as ek so kyk, lyk dit of ons gaan hard verf. Wat is jou plan daar, Jo? Ek dink dit sal nog 'n goeie idee wees om tekstuur op 'n meubelstuk te sit. Ek hou van jou idee. Dit laat my so dink aan in ons boek het ons met Kylie Scandi en Stencil of Paris op hierdie meubelstuk die kleur in 'n gradiënt aangewend van donker na lig en tekstuur geskep. So dit sal cool wees om die pote van donker na lig te doen. Ek dink jy het hulp nodig. Ek het Sal hulp dit reg nodig. wees as ek Asseblief. help? Goed, daar's vir jou 'n pot. Gaan sommer so inskraap. Daar's Nijous New in jou pan. Dan sit ek Foloso hier in en fine lining in ons laaste pan. Goed, kom ons begin met die eerste 2 kleure. En jy gaan nie verf nie. Dit is soos 'n opdruk tegniek. Vir die begin van hierdie gradiënt van kleurverskil begin ons met Nijous New. Vir die volgende kleur gaan ons met Foloso werk sodat die inmenging van kleure net mooi egalig is. Okay. Goed, Jo, en nou vir die laaste kleur fine lining. Ek's klaar. Dit lyk pragtig. Ek dink wat ek nog net wil doen, ek wil hierdie sportjies in Nijous New verf in jou handvatsels. Wat hou daarvan, Jo? So jy het nog 'n bietjie werk. Ek en Nadine gaan dit gou doen. Ons sien julle net hierna. So ek en Nadine het vroeër hierdie butchers blok vir ons geverf en Nadine, ek dink ek's nog nie klaar nie. Wat wil jy doen? Ek wil 'n afwit tegniek op al die blaaie sit. Dit is 'n oulike idee en jy weet vir 'n afwit tegniek hoef die kleur nie noodwendig wit te wees nie. Ek het silvermoon. Wat 'n sagte grys is, al wat jy wil bereik is jy wil nog steeds die houtgryn sien en net die houtkleur subtiel verander. Okay. Omdat ons met water heel moontlik op jou stasie gaan werk, sal ek aanbeveel, Jo, dat ons die mengsel soos volg aanmaak. 1 deel afgekoelde kookwater, 1 deel glaze en dan 1 deel silvermoon. Ons kan wel die kleur manipuleer soos ons begin. So onthou met 'n afwit tegniek wanneer ons op rou hout werk, die oppervlak moet eerstens rou wees en dan maak ons eers die hout egalig nat sodat die hout egalig wanneer ons die verfkleur aanwend, die kleur absorbeer. Ek gaan jou 'n morsige besigheid spaar en dan sit ons sommer met daai verfkwas verf op ons lap. Versprei dit net mooi egalig. Net so, né? Ja. So wat is die plan vir daai pot wat jy uitgekies het? Ek gaan so verouderde terracotta effek op die pot skep. Ek gaan Stencil of Paris uitskep, bietjie water byvoeg, my Stencil of Paris goed deurmeng. Ek gebruik 'n verfkwas en ek gaan nou hierdie Stencil of Paris op my pot verf om tekstuur te skep. Tussen die Stencil of Paris gaan ek bietjie met Tina's terracotta inverf. Jo, ek is klaar. Ek is nou reg vir 'n cocktail in Foloso se korner. As jy so 'n projek by jou huis wil aanpak, is daar 5 wenke wat jy moet onthou. Wenk nommer 1, soliede kleure is so laas jaar, so werk met 'n gradiënt. Nommer 2, jy kan Stencil of Paris by jou kleur meng om 'n tekstuur te skep. Wenk nommer 3, 'n afwit tegniek hoef nie met 'n wit kleur gedoen te word nie. Nommer 4, jy kan glaze meng met jou afwit tegniek om hom klaar water en UV bestand te maak. Mooi, Jo. En dan wenk nommer 5, meng water by jou Stencil of Paris vir 'n smeertegniek. Jo, wil jy nie asseblief gou hierdie pot vir ons gaan glaze nie? Hy gaan buite staan. Terwyl jy cocktails drink. Asseblief.